Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en jy luister na Geeskragtig. Vandag se onderwerp is die Gees maak jou geloof nuut. Die geeskragsinnetjie vir vandag is die Gees is die nuwe seisoen wat daagliks die oue vervang. Baie gelowiges weet dat die Gees vernuwing bring. Hulle het dit al gehoor, gelees, selfs aan ander gesê. Maar daar's 'n groot verskil tussen weet en dit self beleef. Kom ons wees eerlik. Geloof kan soms voel soos 'n landskap vasgevang in winter. Kaal, koud, voorspelbaar. Die Gees wil jou nie net herinner aan wat jy reeds weet nie. Dit ook ja. Maar die Gees staan gereed om jou asem weg te slaan. Die Heilige Gees wil die donkerte met reënboogkleur verryk. Nuwe geloofslote. Die Heilige Gees wil die donkerte met reënboogkleur verryk. Nuwe geloofpaadjies kan begin spruit. Dis nie net kopkennis nie. Dit is 'n daaglikse deelname aan die Gees se werk wat jou geloof laat blom met nuwe lewe. Mag dit met jou ook so wees. Kom ons bid. Heilige Gees, vernuwe my geloof vandag. Laat u nuwe seisoen in my hart begin en my hoop weer groen maak. As jy vandag tyd het, daar is 3 addisionele gedeeltes wat ek hier saam beskryf en dit alles om na te dink oor hoe die Gees elke oomblik van jou dag as 'n vernuwende innerlike mens wil bestuur. Jy is nie meer gister se mens nie. Jy's 'n nuwe skepping in wording. So dink dan ook saam, waar hou jy nog terug om die Gees se vernuwing werklik te ervaar? En hoe kan jy jou hart oopmaak om deel te hê daaraan? Môre dink ons saam oor hoe gee die Gees jou kreatiwiteit om jou geloof uit te druk. Tot dan.